So die Here Jesus Christus word al hoe meer geïsoleer, al hoe meer alleen gestel. Die Here Jesus Christus alleen sal die pad vorentoe stap. Onse Hemelse Vader, soveel wonderlike seëninge wat ons elke dag uit U Vaderhand ontvang het. Daar is niks wat in hierdie wêreld gebeur wat U nie vooraf beskik het nie, en daar is niks wat met U kinders gebeur waar U Vader oog nie op is nie. En so dank ons U vir hierdie besonderse dag, dat U oog op ons is, dat U ons raak sien. Ons dank U vir die Here Jesus Christus wat met sy wonderlike evangelie na hierdie wêreld gekom het en U koninkryk hier kom herstel het. Ons dank U vir die Heilige Gees wat ons oortuig dat die woorde wat ons vanaand sal lees, dat dit die waarheid is. En mag ons onsself dan ook hierin sien, en mag ons dan ook as gelowiges daaruit leer. Vergewe ons sonde en tekortkominge, vergewe ons daar waar ons argeloos omgaan met die genade wat ons het in ons Here. Amen. Goed, ons is in Lukas 22 en ons kom vanaand by die 54ste vers. Die apostel Petrus verloon Jesus. En hulle het hom gevange geneem en weggelei en hom gebring in die huis van die hoëpriester. En Petrus het van ver af gevolg. En toe hulle 'n vuur in die middel van die binneplaas, van die paleis gemaak en bymekaar gaan sit het, het Petrus onder hulle gesit. En 'n diensmeisie het hom daar by die vuur sien sit. En nadat sy hom vas aangekyk het, sê sy, hierdie man was ook saam met hom. Maar hy het hom verloën en gesê, vrou, ek ken hom nie. En kort daarna sien iemand anders hom en sê, jy is ook een van hulle. Maar Petrus sê, man, ek is nie. En na verloop van omtrent 1 uur, het 'n ander een dit verseker en gesê, so waar, hierdie man was ook saam met hom, want hy is ook 'n Galileër. Maar Petrus antwoord, man, ek weet nie wat jy sê nie. En onmiddellik, terwyl hy nog praat, het die haan gekraai. En die Here het hom omgedraai en Petrus aangekyk en die woord van die Here onthou wat hy vir hom gesê het. En Petrus het die woord van die Here onthou wat hy vir hom gesê het, voordat die haan kraai sal jy my 3 maal verloën. En Petrus het buitentoe gegaan en bitterlik geween. So al 4 die evangeliste gee berig oor hierdie verloning van Petrus waar hy die Here Jesus Christus verloon het. Johannes was die ander apostel wat baie naby in die omgewing was, want ons lees hulle twee was die een wat agter daardie bende aangegaan het wat die Here Jesus gevange geneem het. Alhoewel hulle paaie nie die hulle was nie die hele tyd by mekaar gewees nie. Johannes se weergawe in die evangelie volgens Johannes is dan ook baie breedvoeriger, baie meer inligting. Sê wat se soort vuur dit was en watter spesifieke diensknegt dit was wat hom herken het, en dat dit 'n familielid was van Malchus wie se oor Petrus daar in die tuin van Getsemane afgekap het. So Johannes vul baie detail in. Maar elkeen van die evangeliste, alhoewel hulle dieselfde gebeure verhaal, het 'n ander aspek wat hulle byvoeg. Markus byvoorbeeld noem dat Petrus homself so vererg het dat hy van die Here Jesus gepraat het as
daardie man. Sê ek ken nie daardie man nie. Wat eintlik dan 'n geweldige belediging was wat hy die Here op daai stadium toegesnou het. Nou die ander apostels, hulle vlug. Hulle is die nag in. En in hulle vlug erken hulle dat hulle eintlik deel is van die Here se groep, van die Here se van die wat by die Here is. So hulle verloon hom nie, hulle hardloop weg, hulle is bang. Maar Petrus is die een wat ontken dat hy die Here ken. So hulle wegvlug was in 'n sekere sin minder van 'n sonde as wat Petrus hier gepleeg het deur te sê het, maar ek ken nie man nie. En nou weet ons wat die aanloop hiertoe was, dat die Here Jesus die aand aan die daar aan die nagmaaltafel alreeds vir Petrus gesê het dat die Satan hom wil sif, dat die Satan hom in die oog het, dat die Here alreeds Petrus sê toe daarso, Here, maar ek sal saam met jou gaan tot in die dood toe. Ons het dit gelees. Petrus vir die Here gesê het, ek gaan saam met jou tot in die dood toe. En natuurlik nou daarna daardie uitspraak van die Here wat die Here vir hom gesê het, voordat die haan gekraai het, sal jy my 3 maal verloon het. En natuurlik nou wat daar in die tuin van Getsemane gebeur het, is dat so volgens Johannes se evangelie, ons het verlede keer daarvan gepraat, het toe daardie skare aankom na die Here toe en hulle vra waar is hy, toe sê die Here hier is ek, en toe hy sê hier is ek, toe stuyer daardie klomp terug en hulle val oor mekaar agteroor. En Petrus was waarskynlik baie bemoedig deur dit wat hy daar gesien het. Wie sal nie bemoedig wees nie? Christus wat sy goddelike mag openbaar, en hy gryp toe natuurlik die swaard en hy kap daai man se oor af en die Here sê nee, dit gaan nie so werk nie. Hierdie mense gaan my arresteer. Vandag en daar is Petrus eintlik al klaar op sy plek gesit. En hier begin ek wil sê sy heldhaftigheid wat hy vroeër, nou begin die werklikheid van hierdie situasie vir hom duidelik word. Hierdie ding gaan nie goed uitwerk nie. En tog volg hy die Here. Die ander evangelies sê hy het gevolg om te sien wat uiteindelik gebeur. Maar ons sien hy het hom van ver gevolg. En van daar af vorentoe, hiervandaan af vorentoe, selfs aan die kruis, het die vroue wat Jesus gevolg, al die gebeure so staan het, en ons sal dit later lees, van ver af gesien. So die Here Jesus Christus word al hoe meer geïsoleer, al hoe meer alleen gestel. Die profesie van Sagaria het inderdaad hieroor ook geprofeteer, en dit is hoekom ons hier lees in die vorige gedeelte, die skrifte sal vervul word. In Sagaria het geprofeteer dat die herder van die skape sal geslaan word en die skape sal in allerhande rigtings spat. So dit was eintlik dan ook 'n vervulling van daardie profesie van Sagaria. Die Here Jesus Christus alleen sal die pad vorentoe stap. En hy en niemand anders nie. Maar Petrus is nog hierso. En Petrus sit saam met die paleispersoneel, die diensmeisies, sit hy nou daar om die koolvuur. Dis Johannes wat sê dis 'n koolvuur. Sit daar rondom die koolvuur. Dit moes 'n koue nag gewees het, terwyl hierdie ondervraging van die Here Jesus begin het. Eintlik meer net 'n mishandeling wat daar gebeur het. En daar sit hy, en natuurlik hoe harder die woorde is wat daar binne is, en hoe wreder die optrede is, die klank trek deur, en Petrus raak al hoe meer beklemd in homself oor wat hier aan die gang is. En hy skielik besef hy maar
hy is nou self, wanneer die meisie hom konfronteer, maar sê hy kan nou self 'n teken wees, hy kan self hier 'n deel word van hierdie verskriklike mishandeling wat die Here Jesus te beurt val. En soos ons dan gelees het, het hy hom 3 keer verloon. Nou die ander evangelies druk dit nog sterker uit. Ons sien dat die apostel Petrus sê, vrou, ek ken hom nie. Met ander woorde, dit is 'n baie geïrriteerde ek dink is in Matteus se weergawe sê dit dat Petrus selfs begin vloek het, dat hy het verwens en hy het homself baie kras uitgedruk. So dit is nou Petrus wat absoluut daal tot op die laagste punt. Hy was die een apostel wat altyd eerste genoem was. Altyd die apostel wat hy het daar in Matteus 16 en ons het dit ook in Lukas se evangelie gelees, daar by die heuwels van Caesarea was hy die een wat gesê het, U is die Christus, die seun van die lewende God. En die Here het ook gedurig vir hom en die ander disippels gesê, hoor hierso wat met my gaan gebeur, ek gaan gearresteer word, ek gaan mishandel word, ek gaan aan die heidene oorgelewer word. Dit is deel van wat voorlê, maar jy weet hoe dit met ons is. Ons hoor 'n ding partykeer 10 keer, maar ons hoor dit ook nie. En dit is ook maar die geval hierso. Petrus wou dit nie hoor nie. En hierdie verloning strek dan eintlik oor meer as 2 uur wat dit nou met tussenposes gebeur. Ons beweeg eintlik dan in die vroeë oggendure in, want dit is die tyd wat die hane kraai. En nou sien ons die Here in sy genade met hierdie gevalle apostel van hom. Petrus het gehoor dat die Here Jesus sê dat iemand wat Christus se naam nie onder die mense bely nie, sal ook nie in die hemele bely word. Sy naam sal ook nie in die hemele bely word nie. En in daai nag het Petrus die Here dan 3 maal verloon. En nogtans is vergifnis nie van Petrus ontneem nie. Dis nie van hom weggevat nie. Die Here Jesus self, menslik gesproke, kan 'n mens nie sy optrede verstaan nie. Ons het lees in Jesaja 53 dat die knegt van die Here was verag en hy was deur mense verlaat. Dis wat Jesaja geprofeteer het en hier sien ons dit. Hy alleen staan hier as die getroue getuie. Jy weet daardie seënbede wat ons uitspreek op Sondag. Die owerste oor die konings van die aarde, die getroue getuie. Met ander woorde, hy was die een wat onder hierdie omstandighede die enigste een was wat 'n getroue getuie was. En daarom eer en verheerlik ons hom daarvoor. So sy standvastigheid kan nie met menslike terme verklaar word nie. Ons kan nie sy liefde kan ons nie in met menslike terme verklaar nie. As ons hierdie gebeure reg wil verstaan, dan moet ons eintlik verder ook dink as die Here Jesus Christus. Ons moet dink dat die drie-enige God is hier aan die werk. Ons moet hier dink dat daar 'n raad was, 'n raad wat tussen God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees in die vroegste tyd al beslis is voor die grondlegging van die wêreld, dat hulle 'n heilsplan gaan uitwerk vir hierdie donker duisternis wat die wêreld om hulle sedert die Satan dit oorgeneem het. So hulle is aan die werk. Nou volgens ons belydenisskrifte weet ons dat God die Vader, hy is besig, hy het die aarde, die hemel, die heelal geskape en hy onderhou alle dinge.
Hy sorg vir alles. Hy het nie net alles uit niks gemaak nie, maar hy bewaar en regeer, sê ons belydenisskrifte, ook alles wat hy gemaak het, en ons sê dit dan ook dikwels op 'n Sondag, hy laat vaar nie die werke van sy hande nie. God die Seun weer, hy is betrokke by God se kinders se verlossing, né? Daar waar Christus optree, kom daar bevryding. Hy verbind die gebrokenis van hart. Hy was gestuur om vrylating vir die gevangenes af te kondig. So dit is wat hy doen. Hy open die deur van gevangenes en dan God die Heilige Gees is weer ywerig besig met die heiligmaking van God se kinders. Hy maak dat daar vir 'n doringboom 'n sipres opgaan, dat daar vir 'n distel 'n mirteboom opgaan, soos Jesaja ook dan profeteer. So dis God die Vader wat in die skepping en die onderhouding van alle dinge besig is. Dis hy wat daardie hoenderhaan laat kraai. Dis hy wat daardie hoenderhaan laat kraai. Maar nie om net laat kraai soos die haan op elke ander oggend kraai nie, maar hy laat hom ook op presies die regte oomblik kraai. Soos elke haar op ons hoof getel is, so is elke hane kraai in die wêreld op presies die regte tyd. Juis op daardie oomblik toe Petrus die Here Jesus die derde keer verloon het, word die hane kraai gehoor, en die hane kraai kom van die werk van God die Vader wat elke haan laat kraai in hierdie wêreld. So, en dis 'n wonderwerk. Dis 'n absolute wonderwerk dat daardie haan juis op daardie oomblik gekraai. Nie 'n minder wonderwerk as die Rooi See wat oopgemaak het dat die volk Israel kan deurtrek. Al die ander dinge wat die Here Jesus Christus doen, dat daar 'n tafel vir hulle gereed was om die Pasga te vier, al daai dinge, God die Vader aan die werk. Hy sorg, hy beskik. En hy beskik ook die hane kraai. Nou, so die Here het die haan laat kraai. Die Here, God die Vader, het die haan laat kraai. En hier vind ons ook God die Seun aan die werk, die een wat verlossing bewerkstellig. En in sy eie lyding en bittere eensaamheid en verstotenheid kry die Here Jesus Christus vir Petrus in die oog. Hy sy oog en Petrus se oë kom by mekaar uit. En wat 'n kyk was dit? Want dit was nie 'n kyk gewees van ek wil niks meer met jou te doen hê nie. Dit was nie 'n kyk gewees van jy het my nou 3 maal na mekaar verloon en so mag jy hel toe gaan. Dit was 'n kyk waar die Here Jesus Christus vir Petrus weer nader trek met liefde. En ons sien dit in sy reaksie daarna, né? Ons sien wat 'n soort kyk dit was in die Here Jesus se reaksie daarna. Hy het self nie 'n brokkie vriendelikheid ervaar terwyl die honde aan hom byt en skeer soos Psalm 22 sê nie. Maar terwille van Petrus en terwille van sy apostel en terwille van die toekoms van die kerk, hierdie man wat hy nie uit sy hande wil laat gaan nie, wat hy wil behou, kyk hy vir hom. Hy is daar om sondaars te red. Die Satan het vurig begeer om vir Petrus te sif, maar die Here het gebid dat hy nie verlore sal gaan nie, en hier red hy as dit ware vir Petrus met daardie kyk. God die Seun aan die werk saam met God die Vader ter wille van die verlossing. Maar dan is daar ook die derde persoon van die goddelike drie-eenheid, die Heilige Gees wat hier werk. Want die oomblik toe die Here Jesus vir Petrus kyk, toe lees ons en Petrus het die woord van die Here onthou. Skielik besef hy, maar dis mos wat die Here vroeër vanaand aan my geprofeteer het. Die Here Jesus
En daai selfde aand, dis nou in Johannes se evangelie, Johannes 14, het hy gesê, hy stuur 'n ander trooster, en dat daardie trooster is die Heilige Gees, dat hy hulle sal herinner aan alles wat hy gesê het, en hier word Petrus herinner aan dit wat die Here Jesus vroeër die aand gesê het. So God die Vader aan die werk, God die Seun aan die werk, en dit is so, en God die Heilige Gees aan die werk, en dit is ook so met ons, in ons lewens, aan mekaar, elke dag van ons lewens.